sokke. Goeiemôre julle wonderlike mense, ek is seker die beker koffie staan al stoomend langs die bed. Bly net daar waar jy is, ek hou vir jou dop, hou vir jou dop daar so, skuif bietjie die kant toe. Vandag is ons ateljee gas, die veteraan akteur Dion Lots, wat al internasionale toekennings gewen het en gekry het en hy staan te sien in die kyk net reeks Mooi Weer en Warm. Baie welkom. Is dit oor weer hierdie mooi weer en mooi weer? Ja, ons gaan oor die weer ook praat. Maar baie dankie daar. Ons kort eintlik 'n behoorlike weer man. Ja, ek is beskikbaar. Ek hoor ons praat van al die news en al die dinge. Ja. Is dit nou maar so? Hy praat daarvan, maar hy het nie 'n klou van sy nie. Dis op die bas. Baie welkom. Baie dankie. Hallo. Goeiemôre. Niemand is ook veilig by jou nie. Nie die publiek wat daar by die huis probeer rus hier nie. Arme Leonie, neem Dion, jy beter maar kyk wat na jou kant toe kom hoor. Nou is die deur waarwyd oop. Dion is ook met twee teaterstukke besig vir die Kyknet. Kyknet. Kaka en K, selle letters. Ja, Kaka en K. Spel hom met anders. Stans aan die gang. Ek hoop jy kuier lekker saam met ons vandag. Baie dankie. En ons sakefokus kyk ons vandag na groot nywerhede oor die hele land en veral na 'n paar wat verlede jaar by die Electra Mining konferensie uitgestel het. En die een met die smarag. Wow. Wat is dit daar rondie? En dis 'n top toppie, wat? Wat ook al. Wat, klere. Kyk, wat smarag klere. Lekker om jou ook te sien. Hallo Corlie. Baie welkom. Ek hoop jy hou van kos. Ek maak kos. Wat maak jy vandag? Kom ek vertel vir julle. Nou vandag se wyn is die Lawrence Ford Pioneer wat ook 'n nasionale wenner by die terroir toekennings was en ek maak 'n eg Suid-Afrikaanse dis Boboti met natuurlik 'n Corlie kinkel. Jy, Corlie. Ja. Wat sê jy, Kaitie? Wat sê jy? Jong, baie welkom. Baie, ek wil net sê kyk, die weerpos is altyd oop, maar die betaling is baie bekarig. So jy, ja, ek sê hulle betaal met kos. Ja, en dis natuurlik my swakpunt. So ek sal maklik net daarvoor hier bly. Benny Howard, visievoorsitter van die terroir toekennings, is ook vandag hier in die ateljee om oor die gesogte, om daai spesifieke gesogte wynkompetisie te gesels, maar dit 'n bietjie later. Eers kyk ons na mediumtermyn voorspelling wat van somer na winter strek. Ontbytsake kan jou help met bekostigbare televisieblootstelling vir jou besigheid. Ons doen alles, van produksie tot uitsending. Kontak ons vir 'n kwotasie en al die besonderhede. Soos ek gesê het, so 'n bietjie van 'n vooruitskatting van die somer na die winter weer. So hou kop, is baie tegnies, Dawie gaan hierdie baie moeilik vind. Maar in elk geval, luister mooi. Die El Niño verskynsel is tans 0,2 grade. Nou dit verander in Junie tot +0,7 grade en dan in Augustus tot 1,2 grade. Die Indiese Oseaan Diepool bly positief. Nou tans plus 0,3 grade en verander in Junie tot 0,6 grade en in Augustus tot +0,9 grade. Die subtropiese Indiese-oseaan dipool, die SIOD, is tans negatief en behoort positief te word teen Augustus. Hierdie verskynsel sal nie 'n groot invloed uitoefen op weer tydens die oorgaan van somer na winter nie. Meer belangrik is dat see-temperatuur in die Mosambiekkanaal tans kouer is as normaal en dit het 'n dempende effek op die verdere sikloonontwikkeling vir die res van die jaar. Nou aangesien ons tans uit 'n La Nina fase breek, sal see-temperature wes van alle kontinente by die ewenaar warmer word. Wat Afrika betref, beteken dit dat die Benguela seestroom, die koue seestroom wes van Suid-Afrika sterker sal word met see-temperature wat dan geleidelik sal afkoel. Tans nog nie 'n groot invloed nie, maar dit behoort later in die winter meer voordelig te wees ten opsigte van koue fronte wat dan oor die Kaap in beweeg. Wat afwykings betref ten opsigte van normale weer tydens die oorgang van somer na winter, daar's 'n strook wat hulle noem die polêre vorteks. Dis 'n strook koue roterende lig wat beide die aarde se poolstreke omring. Nou die rotering is in die rigting waarin die aarde draai en dit verswak dan gedurende die somer, maar versterk ook tydens die winter. Sterker rotering is voordelig vir winterreënvalstreek, maar sodra dit verswak, word straalstrome by die tropopouse meer golwend. Hierdie afwykings in die stratosfeer reflekteer ook tot afwykings in die troposfeer. Dis nou die deel waarin van die atmosfeer waarin ons weer ontwikkel, met koue fronte wat verder noord en hoogdrukke wat verder suid dring. Dit het hierdie jaar 'n groot invloed gehad op oesweer in die Wes-Kaap met parstyd wat 'n paar dae vroeër begin het en aan tafeldruiwe wat as gevolg van te veel reën in die slag gebly het.
Hierdie afwykings sal in die Weskaap ongelukkig tot einde Mei voortduur. Steeds met, kom ons sê, ongevraagde reën oor die Weskaap gedurende April, maar dit sal droër word in Mei. Wat die reën betref van April tot Junie, alhoewel die Weskaap steeds meer as normale reën in April sal kry, is daar 'n 30% kans vir droër as normale weer van Mei tot Junie. Die noorde van die Noord-Kaap, as ook die westelike binneland, het ook 'n 30% moontlikheid van droër as normale toestande en dit geld ook vir die noordelike deel van Namibië. Nou die oostelike deel van die somerreënvalstreek sal tot Mei steeds reën kry met die oostelike deel van Limpopo wat tot 'n 30% kans het vir meer as normaal. Nou alhoewel die westelike deel van die Oos-Kaap effens droër bly as normaal, is daar 'n 30% moontlikheid van meer as normale neerslag hier in die noordooste. Maar die temperature dan betref van April tot Junie, die noordelike deel van Namibië as ook die Weskus en die hele oostelike deel van die land kan normaal tot effens onder normale temperature verwag, alhoewel die Suid-Kaap dan effens koeler bly in April. Is daar 'n 40% moontlikheid van warmer as normale weer van Mei tot Junie. Buiten dit is daar 'n 40% moontlikheid van warmer as normale weer van April tot Junie hier oor die sentrale binneland, die Noordwes-provinsie as ook die westelike deel van die Vrystaat en dan ook selfs die westelike deel van die Oos-Kaap. Davie is volgende in die beurt met ekonomiese sake. Ja, ek gaan nou oor 'n vreemde ding gesels. Ek dink nie seers die moeite werd om daaroor te gesels nie, maar nogtans so baie mense praat daarvan toe te gereken, ek gaan miskien oor gesels. En dit gaan oor die Amerikaanse dollar wat nou veronderstel is om binnekort heeltemal in duie te stort. En dan die Amerikaanse dollar gaan vervang word deur 'n ander geldeenheid. Nou word daar nou genoem byvoorbeeld die sogenaamde BRICS geldeenheid wat nou een of wat gerugsteun word deur een of ander ding. Nou kom ons begin eers by die Amerikaanse dollar. Is daar 'n ander geldeenheid wat op hierdie stadium die Amerikaanse dollar kan uitkikker as die belangrikste geldeenheid in die wêreld? En die antwoord daarop is net eenvoudig nee. Nou, alle geldeenhede gaan op een of ander stadium tot aan einde kom. 100 jaar terug was dit die Britse pond wat die belangrikste geldeenheid in die wêreld is en vandag bestaan hy besoorlik nie meer. Dit is eintlik 'n opkomende geldeenheid. Die Amerikaanse dollar gaan eendag ook tot aan einde kom, maar dit gaan lank vat voordat dit gaan gebeur. Daar's 'n klomp redes daarvoor. Een daarvan is ons doen maar net die meeste besigheid in Amerikaanse dollar. So dis 'n belangrike rede. Almal doen dit, daarom doen almal dit. Nou nie almal nie, maar kom ons doen dit want almal doen dit. Die tweede ding is die Amerikaanse ekonomie is hang af hoe jy dit nou meet, maar basies die grootste ekonomie in die wêreld. Maar baie belangrik. Die Amerikaners het 'n baie diep en 'n baie likwiede kapitaalmark. Dit beteken dat as jy na Amerika toe uitvoer en jy ontvang dollars vir die goederes wat jy uitgevoer het, dan vat jy hierdie dollars. In die geval van Suid-Afrika vat hulle sê jy kan jaag hoe die president van die Reservebank kan. Hy sê dit nie onder sy bed nie. Hy vat hierdie dollars, hy gaan belê dit terug in Amerika, tipies aan die Amerikaanse kapitaalmark. En daai mark is baie diep, daar's nie valutabeheerde glasies nie, niks sulke tipe van goed nie. As jy renminbi het, Chinese geldeenheid byvoorbeeld, kan jy nie net terug gaan belê in China nie, want jy moet quotas kry. Jy kan nie sommer net by hulle gaan belê nie. Of as jy 'n euros het en jy wil in Europa gaan belê byvoorbeeld, dan het 'n gefragmenteerde kapitaalmark. Jy moet Duitse bonds koop of jy moet Italiaanse staatseffekte koop of jy moet die Griekse staatseffekte koop. Daar's nie 'n uniforme kapitaalmark soos wat die Amerikaners het nie. En dis 'n baie belangrike rede hoekom die Amerikaanse dollar dan nou die dominante geldeenheid is en die dominante geldeenheid gaan bly. Maar wat daarvan as jy nou 'n ander geldeenheid kry, 'n BRICS geldeenheid wat nou sogenaamd gerugsteun word deur een of ander hulpbron of kommuniteite soos wat hulle sê. Nou dis ook 'n klomp twak. En dit is 'n klomp twak want as jy 'n tipiese goudstandaard het byvoorbeeld, dan teoreties wat jy kan doen, jy vat jou geld terug na die sentrale bank toe en jy kry 'n stukkie goud terug. Nou as hulle hierdie goed nou rugsteen met olie byvoorbeeld. So wat gaan jy nou doen? Gaan jy nou jou BRICS geldeenheid vat na die wie ook al die sentrale bank is, dan gaan jy nou 'n vatjie olie kry byvoorbeeld. Dit is net eenvoudig onwaar om te sê dat dit een of ander hulpbron agter hierdie geldeenheid staan. Op die ou end wat werklik waar saak maak, is 'n baie diep kapitaalmark, 'n sentrale bank wat mense vertroue in het, is 'n geldeenheid wat algemeen gebruik word en daar's 'n baie min geldeenhede wat daai rol van die Amerikaanse dollar binnekort gaan oorneem. Volgende het Leon nuus uit die landboubedryf. Laveld Agrochem ondersteun die produsent van begin tot einde. Hulle bied plantvoeding, oesbeskerming en presisiedienste aan boere ten einde 'n suksesvolle oes te verseker. Vandag in die nuus. Kofsies Agri sien die lig, beter vooruitsigte in melkbedryf verwag en bedryf voorspel minder uitvoere van tafeldruiwe. Die nuwe Kofsies Agri is onlangs in Bloemfontein bekend gestel.
Kofsies Agri is 'n groep studente wat daarop gaan fokus om die gaping tussen die landbouwaardeketting en die landbouers van môre te oorbrug. Hulle doel is nie net om studente se kennis te verbreed deur op praktiese ervaring en netwerkgeleenthede te fokus nie, maar om ook 'n familieomgewing by die universiteit te skep vir studente met dieselfde belangstellings in die landboubedryf. Kofsies Agri sal as platform dien vir praktiese geleenthede soos plaasbesoeke, gaslesings en werkswinkels. Volgens Bertus van Heerden van die melkprodusente organisasie lyk vooruitsigte in die melkbedryf beter danksy 'n melkprysverhoging van 30 sent wat op 1 Februarie vanjaar ingestel is. Hierdie verhoging is gevolg deur 'n verdere 30 sent prysverhoging op 1 Maart. Daar is ook 'n winterpremieverhoging van 30 sent wat vanaf vandag sal geld. Die prysverhoging bring egter ook nuwe kompleksiteite mee, het Van Heerden tydens die organisasie se besoek aan die Oos-Kaap gesê. Die Suid-Afrikaanse tafeldruifbedryf het sy uitvoerskatting verder verminder. Die organisasie verwag dat oesvolumes ongeveer 18,2% laer sal wees as volumes wat in die vorige seisoen aangeteken is en ook 11,4% laer as die oorspronklike skatting. Die hersiene oes dui daarop dat 'n totaal van ongeveer 63,6 miljoen kartonne tafeldruiwe uitgevoer sal word. Daarby gesels nou met Gert van der Westhuizen oor die afgelope tyd se belangrikste politieke nuus. Laveld Agrochem met holistiese en innoverende oplossings vir die landbousektor is die trotse borg van ontbytsake se landbounuus. Saam boer ons vooruit. Die landbounuus is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. En ons nuusman is Gert van der Westhuizen. Gert, goeiemôre. Baie welkom. Môre Dawie, dankie. Heerlik om jou te gesels altyd. 'n Interessante ding wat nog in die broei is hierso en ek dink hierdie regering van ons trap nou rond soos 'n klomp katte op warm plate. En dit het te doen met die lasbriefe deur die internasionale wat sê dit ICC? Strafhof, ja. Die internasionale strafhof, dis die Afrikaanse vir. Uitgereik is vir die inhegtenisname van president Putin. Ja, weens oorlogsmisdade. Oorlogsmisdade. Nou, maar dis nou 'n dilemma want hy's nou op pad hiernatoe. Ja. Dis is ook 'n dilemma want hulle eerste minister Medvedev het gesê jy vat aan Putin en ek kom nuke jou. Ek kom skiet jou met atoombomme. En maar intussen is ons verplig om dit te doen. Ek meen, wat gaan ons doen nou? Ja, dis 'n baie goeie vraag Dawie. Ek weet nie of 'n besluit wat nou geneem gaan word nog teen Augustus gaan geld wanneer Putin veronderstel is om hier aan te kom vir die BRICS praat. Ek het 'n bietjie met kenners en so gepraat wat sê, weet op die einde gaan ons dalk die ding probeer ontduik deur dit virtueel te hou vir Putin te sê bly maar in Rusland en dan praat ons met jou oor Teams of wat ook al. Maar aan die ander kant Putin sal graag bietjie wil uitkom seker, nee. Hy was lanklaas op wêreldverhoog, jy weet. Nou kan hy op die BRICS verhoog wees saam met China en Brasilië en allerlei ander lande, jy weet. En ons is nou die gasheer. So ons wil graag al die staatshoofde hier hê. Jy weet, en ons wil graag BRICS vergroot ook. Ons is ten gunste daarvan dat ander lande soos Iran, miskien in Argentinië en Algerië en wat ook al aansluit. So dis 'n belangrike konferensie vir ons hierdie. Jy weet nou, ja, dis baie moeilik nie. As jy Putin in hegtenis gaan neem, dan gaan jy Rusland kwaad maak, wat een van jou BRICS vennote is. Neem jy Putin in hegtenis, dan maak jy omtrent 3/4 van Afrika kwaad. Wat jou goeie vriende is. Maar hier is natuurlik 'n klomp beweeg. Een argument so terloops, daar word baie keer die argument geopper en gesê, ja, maar Bush moet ook in hegtenis geneem word, of Tony Blair moet ook in hegtenis geneem word. Nou, om verskeie redes is die jurisdiksie nie op hulle van toepassing nie, maar dit is nie die argument nie. Ons praat nie oor hulle nie, dit is 'n ander debat. Dit gaan hier so werklik waar oor Putin. En ons wat om in hegtenis moet neem, die onus wat op ons is om hom dan in hegtenis neem, omdat ons 'n lid van die strafhof is. Ons is veronderstel om dit te doen. Maar onthou in 2015 het ons nie vir Omar el-Bashir in hegtenis geneem nie. Ons moes hom ook in hegtenis neem. Ek dink selfs as Suid-Afrikaanse hof het gesê ons moet hom in hegtenis neem. En ons het hom nie in hegtenis geneem. En wat het eintlik daarvan geword, Dawie? Daar het nie veel daarmee gebeur nie. Ja, om die waarheid te sê, die regering was eintlik in minagting van 'n hofbevel. Ja, hy was in Suid-Afrikaanse hof. Van 'n Suid-Afrikaanse hof. Wel, toe het ons destyds gedreig ons gaan uit die strafhof uit onttrek, want ons is nie tevrede met die strafhof nie. Maar vroeër vanjaar het die ANC besluit, daai besluit om te, of dreigement eerder om te onttrek, gaan ons nou herroep. Want die hof het
volkomen of genoegzaam getransformeerd was hulle verduideliking daar geweest. Ja, ik denk, wel, dis maar wat ik denk, maar ik denk onder sulke omstandighede maak het misschien zin om eerder te onttrek bij die strafhof. Ja, misschien moet je dan maar eerder onttrek, jy weet, want Amerika is in elk geval niet lid van die strafhof nie, zover ek weet, is Rusland ook niet lid van die strafhof nie. Jy weet, mens wonder baie keer wat se doel dien die strafhof. Mens sal graag wil sien dat daar so 'n meganisme is wat kan optreed in oorlogsmisdade. Ek weet, ons regering is baie ten gunste van 'n soortgelyke organisasie in Afrika wat kan optreden, kan kyk na demokrasie in Afrika en oortredings van menseregte in Afrika. So, dit is een oplossing daar, die andere oplossing is virtueel, die andere oplossing is hou dit in 'n naburige land. Steer jy maar net nie daar nie. Die ding is, as ons nou nie daarin gaan steer nie, dan kan dit natuurlijk ammunisie gee vir al westerse lande ja. Wat nou miskien een of ander optrede teen Suid-Afrika wil motiveer. Alhoewel Enoch Godongwana, die minister van Finansies, het gesê, hy glo nie, dit gaan baie financiële gevolge vir ons hee, as mense kwaad raak vir ons oor ons standpunt oor Rusland nie. Maar jy weet wat kan gebeur, sê nou maar die Republikeine kom volgende jaar in Amerika aan bewind. Hulle hou ook al klaar nie daarvan dat so baie geld in Afrika gegee word nie. En ons verhouding met Amerika het baie verbeter sê dat Biden president geword het. En dit gaan 'n stok wees waarom die Republikeine ons kan slaan nie. Kan sê, kyk, hierdie mense is hand om die blaas met Putin. Hoekom moet ons nog vir hulle geld gee? Hoekom moet ons die AGOA-ooreenkomst maak? Byvoorbeeld, en ek weet dit is 'n agendapunt wat die huis van verteenwoordigers in Amerika op hierdie stadium bespreek. En dit is of Suid-Afrika al die voordele wat ons kry in Amerika, en glo my, ons kry baie voordele, ja. Of ons nog geregtigde is daarop. En dit gaan 'n groot negatiewe impak op die ekonomie. Ja, ek dink ons moet eindelijk begin besef, jy weet, ons moet besef dat buitenlandse betrekking gaan maar nie oor vriende wat jou in die struggle-tyd gehelp nie, het gaan oor jou eie belange. Mens moet maar begin besluit, jy weet, wat gee Rusland vir jou, wat gee Amerika vir jou? Bring Rusland toerisme na Suid-Afrika, bring Amerika toerisme na Suid-Afrika. Kan Amerika jou help met hernieuwbare energie? Kan Amerika jou help met die ontwikkeling van die ekonomie en al sulke dingetjies, jy weet, moet jy maar aan begin dink. Altyd lekker met jou te gesels. Dankie dat jy weer by ons het raak gemaak. Dankie David. Daar is altyd een of ander dilemma, een of ander morele besluit en seker een of ander praktiese besluit en natuurlik die ekonomie wat ook 'n rol speel. Dit alles moet mense opweeg wanneer jy besluit te neem soos hierdie. Volgende is dit Willem Basson van die Vision 12. En daarna begin Corlie met vandag se kos en dit gaan nie moeilik wees om te besluit nie. Dit is die 1 April en die wetgewer is nie besig met grappies as hy praat van aftrekvorming en wat jy as sakeman, boer of besigheidseienaar in plek moet kry teen einde Februarie 2024 met betrekking tot jou werknemers se pensioenvoordele nie. Die skrif is aan die muur en op 1 Maart 2024 tree 'n nuwe sogenaamde two-pot wat eintlik 'n drie-pot aftrekstruktuur in plek is in Suid-Afrika. En dan praat ons nie eers oor die potholes wat hierdie nuwe wetgewing inhou nie. Die kort en lank, indien jy tans 'n werkgewer is en jy die een of ander vorm van 'n aftrekstruktuur in plek het vir jou werknemers, sal jy moet kop hou. Op 29 Februarie 2024 word jou huidige pensioenfonds in 'n kassie geplaas wat onderworpe sal wees aan die ou aftreëreëls. En vanaf 1 Maart 2024 skop die nuwe sogenaamde two-pot aftreëfonds reëls in werking. In kort beteken dit dat jy 'n aftreë of pensioenfonds gaan hê wat tot en met 29 Februarie 2024 sy eie ou reëls gaan bevat. En dan vanaf 1 Maart 'n nuwe aftreë of pensioenfonds met nuwe reëls. En die maklikste manier om die nuwe aftreë of pensioenfonds struktuur te verstaan, is dat daar een pot gaan wees waarin 1/3 van jou pensioenfonds bydraes inbetaal gaan word. En die 2/3 word in die tweede pot inbetaal. Verder sê jy dan toegang hê tot daardie geld wat in die eerste pot betaal gaan word. Maar almal wil natuurlik nie net 'n leë pot begin nie. Daarom het die wetgewing dit goed gedink om 10% van jou bestaande pensioenfonds tot en met 'n maksimum van R25.000 te vat en oor te betaal na daardie eerste pot. Sodoen jy nou al toegang tot daardie geld het. Is dit 'n goeie of 'n slegte ding? Moenie volgende week se sessie misloop nie. Dan praat ons verder. First Choice Lip Lekker Vanillevla is beskikbaar in 200ml, 500ml en 1 liter langlewehouers. Heerlik, warm of koud. Die bekroonde Laurens Fort Viognier Limited Release is 'n aromatiese wyn wat heerlik smaak saam met oesters, curries of tradisionele Suid-Afrikaanse geregte soos biryani of bobotie.
Nou, die wijn in die IEG kombuis vandag is die Laurensfortse Veneer. Dit het wonderlike exotiese aromas van jasmijn, laventel, lemoenskil, gedroogde appelkoos en wit perske. Die smaak is verfijn en gevul met kwepergere, aangevul met sweempies, safraan, neetmuskaat, gemmer en cashewnete. Sjoe, ek is sommer nou in vervoering net om na die smaakpalet van die wijn te luister. Dis om hierdie dis te komplimenteer, kon ek nie 'n beter pasmaat as die echt Suid-Afrikaanse gereg bebootie dink nie. Natuurlik gaan ek net so klein kinkeltjie of aanpassing maak, so ek gebruik steeds 'n basisresep van bebootie. Al wat ek anders gaan doen is in plaas van om dit in 'n groot bak te plaas, maak ek eetbare bakkies van filo deeg. So al wat jy daarvoor benodig is 'n paar velle filo deeg. Jy sny hulle in kleiner vierkante en plaas hulle in 'n groot muffinpan. Nou ek bak dit glad nie vooraf nie. Jy kan dit nou net so een kant plaas. Dan maak ek die vleis nou eers gaar. Nou die bestanddele wat jy benodig, en daar is 'n lang lys, so hou jou asem net gou 'n bietjie op. Dis maalvleis, botter, eie, knoffel, twee snye witbrood, melk, currypoeier, kaneel, suiker, sout en peper, borrie, asyn, woestersaus, rosyne, perske, bladjan, eiers en loerierblare. So dis 'n mondvol. Maar moenie bekommer nie, al hierdie bestanddele en die hoeveelhede is op die resep. Ek het so lank begin om die vleis gaar te maak. Nou, maak jy gebruik 'n klein hoeveelheid botter, net so dat jou eie en knoffel gaar en deursigtig is. Die twee snye brood het ek vroeër in die melk gesit, so dat dit deurtrek, sag word en die oortollige melk dan net gedreineer. Dan het ek die vleis in die pot gesit en die sagte brood na 'n rukkie bygevoeg. Seker gemaak die vleis is mooi verkrummel en gemeng met die brood en dit goed verbrein. Dit kort dalk nog 'n klein bietjie verbreining. Nou dis belangrik om nie die oortollige melk weg te gooi nie, want dit gebruik ons natuurlik later. Nou ek gaan so lank voortgaan en later as ek terug is, dan vertel ek vir jou die proses van die ander bestanddele en die speserye wat ek nog by die vleis moet voeg. Hierdie man, nee, het geen bekendstelling nodig aan enigiemand. Hy van naam en ons kyk net gehoor en die is so lekker om jou oor kan my te hê. Louise, baie dankie, lekker om hier te wees. So David moes nou genoem daar in die opening dat jy is nou tans te sien en mooi weer en warm. Ja. En dit is die opkyk net wat dit uitsaai. Hoe lang saai dit nou al uit in hierdie tyd? Dis seker nou al 3-4 weke wat nee. Dit staan, ja. Waaroor gaan dit en wat is jou rol daarin? Man, ja, ek speel hierdie oud radioman. Nee. Wat nou gefeier is by 'n radiostasie. Hy het nuus gelees, nie net weer gedoen nie, maar hy het nie nuus gelees. En hy en sy vrou moet nou worsbroodjies verkoop by die kerkmark, want dit is al inkomste wat hulle het. Ja, so hy... Kan 'n bietjie naby aan die waarheid, maar okay. So nou gaan hy 'n bietjie deur die dip en hy, vir hom is die groot ding, herken mense hom. Herken hom al aan sy stem, jy weet, want ek bedoel... Onthou jy weet... Kijk, jy nou die M, die resonantie van die M, ja, ja. Verstaan jy, dit is mos jou radio stem. Mos reeds. Verstaan jy? So, is lekker sports. Die story gaan eindelijk oor die groot dam wat moontlik kan breek en die dorp verswelg. Mooi weer en warm. So ja, dit is 'n lekker story en ek hoop die mense geniet het. Ek het jou onlangs, wel, ons allemaal eindelijk hier in die gange van Staak Studios ook raakloop, want ons kijkers weet, ons deel een atelier binnenland aan die een kant en ons aan die ander kant. So het jou hier ook raak gesien. En wat een rol speel jy daar? Ja, David Opperman. Hy kom maak een bietjie amok. Ek was so verlede jaar 4-5 keer hier. Ek kom nou weer terug binnenkort in April. En ja, so... Dan is ek hier vir volle 6 weke. So die familie brei uit en dinge gaan aan. Daar is baie kinkels in die kabel. So ek sien uit. Ek het, ja, dan sal ons maar sien wat gebeur. Maar dit is vir my 'n baie interessante rol. Hy is ook 'n dokter. David is 'n dokter. Ja. Maar hy praktiseer nie meer nie as gevolg van dinge wat in die verlede gebeur het. Wat nog sekerlik gaan ontvou op wat ons skerms. Wat nog ontvou, wat alreeds deel van die storielyne is. Maar ja, nou kom daar nuwe kinkels in die kabel. Hy het nou 'n seun, Liam, en my eie seun se naam is ook Liam. Nou kyk nou. So, ja, daar is die en so tussen hom en Liam wat die heeltyd nou maar konfrontasie het en
Nou kom daar 'n bietjie ander storielyne by wat dit interessanter maak. En hy werk by Chiron en hy help 'n bietjie by Binneland maar en hy en Ad beklei, dis mos maar almal beklei met Ad lyk my. Nee, en in sepies is die ding so, jy raak verlief op een en dan is jy weet so ja. Maar ek dink dis die ander ding. Wanneer karakters omtrent te goed is, raak dit vervelig om na te kyk. So daar's altyd die wonderding van die kinkel, die geraamte in die kas wys nee, van almal van ons. Absoluut. En nou het jy my karakter 'n verhouding met 'n jonger Nicolette. En ek was eendag op 'n by 'n plek, dit was die Nampo Kersfees en wat ook al. En die tannie sit na my toe gekom en gesê jy moet oppas. Daai meisie het ander gedagtes. En ek praat met Hans Strydom eendag en hy sê vir my dis is so interessant. Jy as ouer persoon kan nou 'n verhouding hê met die jonger karakters. Almal blameer die jonger karakter, nie vir jou nie of vir die vrou, nie die man nie. En dit vind ek nogal baie interessant. Maar ja, so net so kortliks, mens sien jou so oral, maar raak nie moeg daarvan om jou te sien nie. Hoe doen jy dit? En waar dink jy lê die suksesersiep vir dit? Ek dink is die verskeidenheid wat ek doen. Ek doen film, ek doen teater, ek doen radio, ek doen televisie en legacy ja, so mens moet legacy in Engels en Afrikaans. Dit is nie net een genre of op een kanaal nie. En ek probeer ook maar goed kies wat vir my tot my spreek, wat vir my uitdaag, maar ook goed wat ek weer die mense sal geniet. Kwaliteit goed. Ek sê altyd I choose the better productions. Nee, jy kwyt jou meesterlik van jou tak. Ek gaan so klein bietjie later terug na jou toe. Is nou eers tyd vir die ontbytsake kalender. Daarna vind Leon by Raymond Legrandsie uit waar sy volgende sake fokus is. Die Kaplyn, 'n musiekblyspel vind plaas van 26 April tot 21 Mei by die Afriforum Theater in Pretoria. 'n Fynwyn birthday bash, wyn en kosmark word gehou op 27 en 29 April in Pretoria Oos. Die Pink Lurie Mardi Gras Arts Festival Nysna Pride 2023 vind plaas van 28 April tot 1 Mei in Nysna. 'n Bosveld Vleis en Veteraan Motorfees word gehou op 6 Mei by die NG Kerk Sandrift, 5 km buite Brits. Rig navraag aan Tientjie. Hoërskool Christiana hou matriekreünie vir hulle klas van 1973 op 12 Augustus. Die kontakpersoon is Elna. En laastens is daar die Hoërskool Oosmoed wat reünie hou vir hulle matrieks van 1973 op 19 Augustus. As jy dit wil bywoon, kontak Olga. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Kia Confidence se gebruikte motors kom met 'n 30-dae omruil waarborg en 'n 125-punt toets vir volkomme gemoedsrus. Kry jou nuwe motor van kiaconfidence.co.za. Ek gesels met die besige ontbytsake projekbestuurder Raymond Legrandsie môre. Môre sê. Dankie dat jy kom draai het. Dankie. Julle is so besig met julle Kia's rits julle rond die hele land vol. Waar gaan jy volgende? Leon, ons gaan bietjie kyk na die suidkus, so 'n bietjie van Amanzimtoti tot by Margate en die omliggende areas. Ons gaan bietjie vir daai vriendelike mense daar kuier. Ja ja, die surfboard in. Nee. Ja ja, 'n longboard. Oor longboard. Okay, nee ja, goed. Dit klink vir my baie lekker. Wanneer sal hy die program uitruim, Raymond? Hy gaan uit op die 10de Junie. Oké, okay, so dit is ook sommer so half om die draai. Ja. Oké, okay, mense kan jou definitief nou al begin kontak. Verseker? Hoe maak hulle nou? Hulle kyk kan my besonder op die skerm kry, dan kan hulle my boodskap stuur, hulle kan my skakel, ek kan vir my e-pos stuur en dan maak ons 'n afspraak en ek gaan sien vir hulle en ons maak hulle deel van die program. Ja, en daar's 'n klomp besighede en daai jy sê tussen Amanzimtoti en Margate. Ja. Enige tipe besigheid wat goeie blootstelling wil hê met jou kontak. Absoluut. Enige besigheid, maak saak watter besigheid of dit klein groot, enige besigheid as jy blootstelling wil kry op hierdie platform, dan kan jy vir my skakel. Lieflik, so maklik soos dit. Ja. En ek weet hulle gaan sommer vinnig vir jou kontak. Dankie dat jy uitdraai kom maak dryf met. Kia Retail Handelaars verskaf gebruikte voertuie landwyd, van familiemotors en sportnutsvoertuie tot meerdoelige en kommersiële voertuie om by elke behoefte en begroting te pas. Herontdek Suid-Afrika se prag en uniekheid. Begin jou reis met 'n Easy Shuttle. Kontak Easy Shuttle vir navraag en besprekings wêreldwyd. Baie dankie vir Charlie Bougenon en ons gesels oor Hans steek die Rubicon oor of Nee, hy steek net die Rubicon oor. O, ja, dit nie ek was nou seker of die ore ook by.
ons ken mekaar al so lank. Dit is eintlik 'n bietjie surrealisties om jou hier oor kan my te hê. Ja, ons is gewoonlik stem op die radio en nou is ons hier so wil hulle ons gesigte sien. Inderdaad, maar jy wil nou hier gepraat gesels oor Hans. Hoe lank is jy al besig met die stuk? So ons het hierdie stuk begin repeteer laas jaar in Augustus. Dit was nou die opdragstuk vir In die Bos Kunstefees en dit sou oorspronklik die akteur Ben Kreer gewees het. Ongelukkig is hy nou oorlede en toe sien hulle my by die Joburg Theater 'n stukkie doen van Paul Slabelepski en hulle sê kom spring in. Maar nou hierdie storie speel af in 'n ouer huis en ek sê vir hulle julle ek weet ek is alu blesser, maar ek is nou volgende jaar 40. Dis nou hierdie jaar is ek 40. So julle verstaan hierdie. Hulle sê maar dit sal fyn wees. So en nou sê ons nou dit is so, nou, al, hoe oud is jou karakter? My karakter is so stip in die 90. Lieflik, so 50 jaar wat jy nou moet verouder om vir Hans te speel. Wat was die gehoor as die reaksie tot op dusver? Weet jy, dis interessant. Tot die mense wat die show kom kyk, tot die skrywer Rudy van Rensburg wie kom kyk. Ek stap uit en hulle sê kyk hier knap. Ek weet nie hoe jy hierdie gaan reg kry nie. En dan speel die show maar af, want ek speel nie net oom Hans nie. Ek speel 14 ander karakters ook. In dieselfde stuk. Dis hy. En na die tyd is ek, weet jy, dis 'n mooi stuk theater. En dis wat ons gedoen het. Dis ons het gewerk het. My regisseur Liz Meyring, die eindste, Busy Lizzie, ons het besluit, kom ons maak hierdie goeie theater. Jy weet, kom ons fokus op die storie en die storie vertel daarvan en dis nou. Gepraat van die storie, hierdie is 'n reeks boeke wat Rudy geskryf het. Vertel dan gou vir ons kykers wat dalk nie weet waaroor handel die boeke. Okay, so die eerste ene gaan Hans steek die Rubicon oor. Dis nou oom Hans se kinders bly oor see. En hulle het nou besluit, nee, jy is nou veel te oud om in jou eie huis te bly. Ons gaan jou nou in 'n ouer huis sit. En dis nou die manne waarlis van oom Hans en sy kamerade in huis made liefie. En laat ek jou sê, daar is dagga koekies, daar is boere mafia, daar is dit alles wat ouer mense mee betrokke raak, nee. Ja, jy weet, 'n gewone week in die dag in die lewe van. So wie buiten Lizzie, wie was almal betrokke by die produksie en wat hoe maak as 'n boek 'n theaterstuk en hoe gee jy dit lewe? Dit is nogal 'n storie, want alles gaan van leidende vorm na bedrywende vorm. Dit is 'n heeltemal ander stuk van hoe mens praat en so, om 'n dialoog te maak. En so die eerste verwerking van die teks was Frans van Turin. En toe het ek en Liz begin hard aanpak hiermee. Timmer aan hom. En ook deel van ons span is Jackie Brits, die digter. Kan ek nie sonder hom doen nie. En die drie van ons, laat ek vir jou sê, klein hartaanvalletjies vir omtrent so 5 weke. En ons het tot omtrent so 3 weke terug nog geskryf aan die teks. Net klein goetertjies werk om hom nou lekker laat sit. Ons kyk hardop uit. Ek wil net vra die tweede boek, Hans G. Herklaas Horings. Kom ook binnekort. O ja, so hulle vra dat ons by In die Bos die tweede een doen. Kom ons doen sommer 1 en 2. Ag ja, hoekom nie? Gelyktydig. En oom Hans en Fasie gaan Hermanus toe. En dan sal Kunstefees en op die water wat mense ook vir Hans. Dis reg, ons doen KKNK, ons gaan dan op die water toe wanneer ons terugkom in April doen ons Somerset Wes, ons doen Paternoster, ons doen Durbanville, Jeffreys Bay, Hermanus ook. So lekker toer, ek sien baie uit. Charlie, ek is so bly jy was hier so van jy's 'n tweede soos wat hulle sê in hierdie stuk, Lis praat met soveel lof en almal wat al die stuk gesien het praat met soveel lof vir jou vertolking en wat jy daar doen. En ek ken jou al jare en ek sien net jou ster reis en hoor gaan volgende is die Stratosfeer. Dankie en geniet al die vertonings waar jy gaan optree in die komende paar maande. Waardeer. Ons maak gou 'n draai by Kia dan as dit kuberklets. Ek kuier vandag hier by Kia Veldtevredenpark met my Kia. Ag, is sy nie te pragtig nie. Maar ons kom onder andere meer uitvind oor Kia se oorspronklike toerustingvervaardiger onderdele. Ek is hier by Kia Veldtevredenpark se onderdele afdeling om uit te vind hoekom dit so belangrik is om oorspronklike toerustingvervaardigde onderdele op jou Kia te gebruik. Die gebruik van oorspronklike Kia onderdele is die beste manier om die waarborg te beskerm en ook jou en jou voertuig as iets verkeerd loop. Die gebruik van namerk onderdele sal dikwels 'n probleem wees vir kliënte wat bekommerd is oor die gevolge van swak ontwerpe derde party oplossing. Ek het 'n voeltjie oorfluit oor hierdie K2700 pakkie. Ons het 'n spesiale aanbod. As jy die engine vervang op die bakkie, betaal jy goedkoper as om elke part individueel of apart te vervang. En daar's nou weer 'n duidelike bewys. Kia diens is die beste diens. Daar
tijd voor Kimberklets. Verleden week het ons op onze sociale media blaaie gevraagd wie van jullie zal kans zien om Kilimanjaro uit te klimmen. En ik moet zeggen, het lijkt mij, die gevoel was zo 50-50. Elsie Roos het laat weet, ja, ik zou graag wou, maar daar zal zo 40 mankies vol voor mij bij die berg afgedraaid moet worden. Kijk, ik zal zelf rol. Ik word net, hoekom nou juist 40? Marianne Stewart was baie zeker van haar zaak. Sy sê net, ek is so dood, flippend zeker. Nope, nee, no, nine, Nie van Marianne, het lyk is rof. Nie. Marianne, ek dink nie, jy moet dit doen nie, hoor. Cornelius Verrie, is meer positief uitgeskryf as ek die geleentheid kry om dit te kan doen, sal ek dit beslis doen. Ek kan dit aanbeveel, Cornelius, dit is een wonderlijke ervaring. Ja, en Susanne Marit, sy is nou weer bietjie sceptisch. Sy reken, as hulle my daar uitdra, is die enigste manier wat sy bo sal uitkom. Maar David, kyk, jy het nou dit gedoen, Wat is nou volgende? Is daar nog iets? Wil jy oor gaan? Ek het baie opwindende goeders wat ek gaan doen. Jy moet gaan kyk op my Facebookblad. Ja, ja. En so ek gaan 'n paar fietsgoeders doen, maar ek gaan vooral reis saam met reuse. Soos in Botswana. In Botswana saam met olifante gaan ek ry. En daar is nog 'n paar plekke op. Gaan kyk op my Facebookblad. Nou kom ry jy saam. Dit is oor so 2-3 weke. Dit gaan 'n wonder. Dit is wat hulle noem 'n ride. Dit is baie lekker. Ry jy nou saam met die olifante? Jy ry tussen die olifante deur, tussen die wild deur. Dit gaan wonderlik wees. Kom ry saam. Gaan kyk op my Facebookblad. Ja, nee, dit klink vir my fantasties. Dankie vir julle terugvoering op ons Facebookblad. Ons kyk nou na die Pretoria Buitelug Expo en Fees wat heel wat meer pret sal wees as Kilimanjaro. Alhoewel baie goed. Daarna is dit lees en geniet. Die Pretoria fees wat mens terug na die glorie dae van die ou Pretoria skou, maar by die mooi en veilige Legends Adventure Farm. Vanjaar is dit vir die eerste keer ook 'n landbouuitstalling met lugvaartpret, musiek, 4x4, tonne vermaak en 'n kunsgalery. Daar's ook 'n tuin en 'n Protea blommeskou met 10.000 proteas. Twee werkende swembaddens word spesiaal vir die feestydperk ingesit. Kom kamp sommer vir die naweek in hulle tente dorp. Pretoria Fees, van 29 April tot 1 Mei by Legends Adventure Farm, oos van Pretoria. Dis boekfokus tyd en vandag het ek hierdie boek, Sagie se storie, 'n drieluik, geskryf deur Jan van Tonder. Die boek bestaan uit drie verhale, Is Sagie, Is weer Sagie en Sagie is. Die storie van Sagie, seun van die Klein Karoo, het die eerste keer in 1987 verskyn, toe weer in 2013 en nou 10 jaar later verskyn die slot in Diepe Sonde se trilogie. Mita weet nou nie meer of sy die regte ding aan die beplan is, want is vir haar of reg of verkeerd partykeers so na aan mekaar lê dat 'n mens nie meer weet hoe jy dit daarmee het nie. Hoe sou Sagie se ma goed gemaak het wonder sy, maar nee, al kon sy Dino daar teen die bult gaan lewendig maak en vra, sal sy ook maar gesukkel het met die uitpleis van die saak. Want toe sy tot sterwe gekom het, was daar nog nie probleme soos hierdie opgereend alie. Man, jy het my nou hier in 'n Karoo. Klein Karoo. Man, meisie. My boek vandag sal ons moet diep wegsteek, want ek dink David gaan vir hom deps. Dis Two Oceans, A Guide to the Marine Life of Southern Africa, deur George Branch, Charles Griffiths, Margot Branch en Lynette Beckley. Die boek is 'n ongelooflike gids tot Suider-Afrika se seelewe en is beslis iets wat enige duiker of natuurliefhebber byderhand moet hou. Die ryk seelewe word baie goed beskryf met kleurfoto's en dan kan mens ook sien waar hulle voorkom. Ek bedoel, kyk nou net daar, as jy nou iets in jou lewe gesien het wat nader aan David lyk as die ding, dan weet ek daarom nou wragtig nie. Oké, goed. Ons maak gou 'n draai by Heartland Lifestyle Estate. Jy's daar na vir die see langs die tuinroete. Daarna gesels David met Benny Howard oor die terroir wyntoekennings wat binnekort plaasvind. Heartland Lifestyle Estate tussen Kleinbrak en Hartenbosrivier is 'n kwaliteit leefstylontwikkeling wat enige van die vakansiegangers of semigrante van die Hartenbos of tuinroete area na in die hart sal lê. Die posisie en ligging is prima met 'n ekosisteem soos min. Helfte van die ontwikkeling bestaan uit bewaarde Wes-Kaapse fynbos en natuurlik die strand en see wat loopafstand is. Buiten die aftreegedeelte, beplande skool en besigheidssentrum wat deel vorm van die groter hartlandse beplanning, is daar bergfiets en staproetes wat gebou word. En 'n geweldige lys voëlspesies en klein boksoorte endemies tot die area dra by tot die aantrekkingskrag. Heartland Lifestyle Estate het afgeskop in 2019. Nadat Dalmar Konstruksie die potensiaal in die ontwikkeling gesien het. Hier by Hartland Aftree Landgoed vestig ons 'n vakansiedorp aftree gevoel met die gemoedsrus van 'n beproefde tuisversaging en 'n noodroepstelsel.
Hartland Lifestyle Estate. Jy koop nie net 'n woning nie, maar 'n leefstyl. Ontbytsake projekbestuurder Raymond Legrandsie is besig met 'n sakefokus langs die suidkus van KwaZulu-Natal, van Amanzimtoti tot in Maagate en omliggende dorpe. Sy skakel vir Raymond en neem deel. Dit word uitgesaai op 10 Junie. Hy is baie belangrik, sy naam is Benny Howard en hy is die visievoorsitter van die Suid-Afrikaanse Terroir Wyntoekennings. Goeiemôre. Môre Dawie, baie dankie dat ek hier kan wees. Is heerlik om jou hier te hê. Hierdie SA Terroir Wynkompetisie is nou 'n spesiale wynkompetisie. Ja. Maar hoekom, hoe verskil dit van 'n ander wynkompetisie? Jy het die mooi woord gesog gebruik vroeër. Gesog. Ja, is dit nie 'n mooi woord? Dis presies wat dit is. Kyk, terroir is natuurlik hierdie wonderlike Franse woord wat eintlik beteken die gevoel van 'n plek. En dis wat die kompetisie so wonderlik maak. Dit is die klimaat, die grond, die reënval, die aspek van jou wingerd, die cultivars wat jy gebruik. Maar dis teruggevoer na die plek waar dit vandaan kom. En in ons land praat ons van die wyn van oorsprong wetgewing. Ja, ja. En dit gee juis die agtergrond van die kompetisie. Van die kleinste gedeeltetjie waarvan 'n mens kan 'n plek kry waar jy die gevoel van die wyn kry, is 'n enkel wingerd. So dis net daai blokkie wat geplant is. Nou maak die ouens van daai blok 'n wyn. Skryf dit in by terroir kompetisie. So die oorsprong is eintlik 'n korrekte vertaling vir terroir dan nou. Korrek. Is dit nie mooi nie? Absoluut. En daarbey vier ons verjaar 50 jaar van die wyn van oorsprong wetgewing in Suid-Afrika. Dis in 1973 al ingestel. Kan jy glo? Dit voel vir ons soos nou die dag, maar dit is al 50 jaar gelede en dit word beskou as een van die beste oorsprongstelsels nou in die wêreld. Hoe vind hierdie beoordeling plaas? Kyk, dit is nou 'n fantastiese ding. Want jy het 5 mense en ons as ons jou nou goed kan oplei, dan kan ons jou dalk ook nooi. Maar ons het 5 baie bekwame beoordelaars. 2 of 3 van hulle is ten minste Kaapse wynmeesters en hulle kry al die inskrywings oor die 300 wat ons kry om te beoordeel. Hulle kry 10 wyne op 'n skinkbord op 'n slag. En hulle beoordeel elke kategorie. Die Sauvignon Blancs, die Chardonnays, die rooi versnitte, Cabernets, Pinotages, etc. En oor 'n periode van 3 dae ken hulle dan nou punte uit 100 toe vir hierdie wyne. En so kry ons dan 'n reeks nasionale wenners uit elkeen van hierdie kategorieë. En dit word dan nou die platform van waar ons 5 trofee wenners kies. Ja. En dis nou die beste landgoed, die beste area, die beste top wyn en dies meer, uiteindelik om 'n kroon te kry van die beste terroir wyne van Suid-Afrika. So daar's 5 wenners. Uiteindelik 5 groot wenners, ja. Maar hierdie nasionale wenners, hulle is die ouens wat eintlik die breë spektrum van ons land se terroir wyne maak. So ou skryf in vir hierdie kompetisie. Kan nou al begin inskryf, hoe werk dit? Ons is baie bly om vandag bekend te maak dat die wynmakers van maandag af kan inskrywe. Ons gee altyd dit vir hulle kans om die parstyd amper verby te kry. Kyk, dit was 'n moeilike maand wat verby is, moet ek nou eerlik vir jou sê, maar van volgende week af kan die wynmakers begin inskryf, want die sluitingsdatum is al in Junie maand en ons beoordeel in Julie en die groot funksie is dan 16 Augustus. Weet jy, ek het baie bereid om saam te kom beoordeel, maar jy gaan nou nie vir my verwag of vir jou ek het nou nie so 'n kenner op die goeders, maar ek proe graag saam, hoor. Ons kan jou as 'n leerling beoordelaar kry. 'n Leuke leerling beoordelaar. Benny Howard, visievoorsitter van die SA Terroir Wyntoekennings, oorsprong wyntoekennings. Dink ek is 'n baie mooi Afrikaans woord, maar Terroir Wyntoekennings. Baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Fantasties en ons sien julle almal graag op al die ontbytsake programme tot die 16 Augustus. Maar toe. Wat nie, waar wil jy nou 'n beter vennoot hê as dit? Absoluut. Dankie dat jy 'n draai gemaak het. Terug na Corrie, so gepraat van goeie vennoote. Corrie, wat juist met een van verlede jaar se terroir wenmyne in haar kombuis werk en so skelm sopie van, dink ek. Die bekroonde Laurens Fort Viognier Limited Release is 'n aromatiese wyn wat heerlik smaak saam met oesters, curries of tradisionele Suid-Afrikaanse geregte soos biryani of bobotie.
Nou, ons was laaste by die vleis wat amper gaar was, so net voor jy die speserye en die ander bestanddele byvoeg, maak net seker daar is nie oortollige olie by die maalvleis nie. Dreineer dit sommer dadelik met die pan se deksel. Nou, dit is nie jou skuld of die botter se skuld nie. Die olie kom van die maalvleis self. Daarom verkies ek altyd eerder om lean of die extra lean maalvleis vir die dis te gebruik. Dan het jy nie die olieprobleem nie. Nou, al wat ek daarna gedoen het, is om die ander bestanddele die currypoeier, kaneel, suiker, sout, borrie, asyn, woestersous, rosyne en bladjan by die vleis te voeg. Dan roer jy dit net lekker deur en laat kook dit vir so ekstra paar minute. En net so maklik is jou vleis gereed. So kyk hoe lekker lyk dit hierso. Nou kan jy die leeffilio bakkies nader trek, skep dan net die vleismengsel in die bakkies en gebruik jou lepel om die vleis bietjie vas te druk. Nou kom ek skep gou een net om vir julle te wys, so 2 eetlepels pas goed in 'n bakkie. En dan druk jy hom net so vas. En dan lyk hy so. Nou al wat jy nou nog moet doen is om die oorblywende melk te vat, jou eie eier daarin te klits en gooi net genoeg om die vleis te bedek bo op in die bakkie. Die laaste druk jy net 'n klein stukkie ekstra loerierblaar binne-in as jy wil. Nou kom ek wys vir jou, hier het ek myne sommer in 'n melkbekertjie gegooi. Dit gooi net soveel makliker. So jy gooi net so dit sokkie net dat hy die bokant van die vleis bedek. Koop jy kan daarso sien. Nou al wat nou gebeur is die pan gaan reguit oontoe vir so 20 minute op 180 grade of tot die eier bo op gaar is en die filo bakkies rondom goudbruin is. Nou eers na AEG, daarna gesels Eloise verder met Dion. Hoekom sal jy met goed genoeg tevrede wees as daar beter opsies is? Meer akkuraat. Meer kleur. Meer groen. Lig die standaarde. Breek die reëls. En doen minder om meer gedoen te kry. AEG. Challenge the expected. Ek het die voorreg om verder met Dion te gesels. Ons het nou, ek het nou net hem genoem, Charlie van KAK&K. Dan is nou weer tyd vir feeste, dankie, toch. Eindelijk is die feeste terug. Nee. Na die lockdown. Wat doen het vir jou as kunstenaar om weer te weet die platform is beskikbaar? Dit is wonderlik. Dit is net weer lekker om op 'n verhoog op te stap. Jy voel die ligte op jou en daar is 'n gehoor wat onmiddellik vir jou terugvoering gee. En gelukkig die twee stukke wat ons by KAK&K doen, wat ons nou oor gaan praat, is komedie. Mm. So dadelik trek jy jou gehoor in. En ek weet wat hy ook doen, Charlie doen, is jy weet die mense gaan spontaan reageer op wat hy daar doen. So jy kry onmiddellike terugvoer. En ja, dit hou jou skerp en dit is 'n wonderlike ervaring net weer om op die planke te stap. Yeah. Ja. En dan nou twee stukke. Hy het ook genoem hy doen 2 later van jaar, maar wat hoe doen jy 2 stukke en hoe hou jy die 2 apart? Mense vra baie keer, raak jy nie die mekaar met die woorde nie? Dan sê jy nee, want as jy na 'n vergadering toe gaan, weet jy mos. Jy weet, as Davie nou in 'n vergadering sit, weet hy mos nou waaroor hy praat. Ons hoop so, dat hy nou oor een ding praat ja, en nie die mekaar raak met die twee goed nie. Ja. So nee, jy ken jou teks en jy weet waaroor die story gaan. En die story is so verskillend, alhoewel al 2 komedie is. Geen teks is die een en die ander is klinkklaar. So dit is 2 stukke wat ons neem. Baie akteurs doen partykeer 3. Ja. 3 verskillende produksies. Want jy moet net soort van gelyk te breek. Ja, ja, absoluut. En waaroor gaan hierdie tweetjies kortliks? Geen teks, 2 akteurs op 'n verhoog en die skrywer bring nie die teks nie. En nou moet hulle self begin skryf of improviseer. Jy ken die verhoog. Inderdaad. So, en die chaos wat daar uitkom. Klinkklaar is behind the scenes in 'n kleedkamer van 2 chefs, kokke. Guion Nel speel saam met my in Geen Teks. Gerhan Houtvlees doen die regie. En in Klinkklaar, Marinda Engelbreg en Susan Beyers. En die 2 chefs dan nou
in die kleedkamer. Dit is 'n kookkompetisie soos wat nou. Nee, is 'n kookprogram. Program, ja ja. Ek as regisseur bied dit nou aan. Ja ja. En al die misverstande en dinge wat daar uitkom. So ja, dis lekker lag en die mense kan kom kyk by KKNK en dan na later in die jaar die Suid-Oosterfees. Wonderlik. En een van die goed wat my opval is jy's nou al vir so lank vryskut en dit is 'n wonderlike ding maar is ook soms 'n vrees aan die jaande stand van sake. Hoe bestuur jy vryskut wees? Ek het van die begin af besluit, want ek was vir 13 jaar in die hotelbedrijf. En dis waar ek Benny Howard ontmoet het. En ek het vir myself gesê, toe ek in 2001 in hierdie bedrijf inkom, ek gaan nooit desperaat wees nie. Hulle ryk jou. Hulle sien jou aankom. Hulle sien dit in jou oë. So ek het maar net gegaan en jy, you're as good as your last game. So jy lever maar net goeie werk en dit sal vanself kom. So ja, jy moet maar net vasbyt en aanhou en die regte goed kies. En jou siel gesondheid want uit daai is waar jy skep, nê. Nee, dis nie net die teksie, dis nie net die ligte nie, dis nie net die grimering nie, dis die totaal. Dis die hart moet reg wees, attitude moet reg wees en jou kop moet reg wees. En daar was ook 'n fliek skoonheid ja. Wat nogals fantasties gedoen het. Wat 'n jaar was dit? 2010. Ja? Dit is in 11 wat hy uitgekom. Ek is Cannes Film Fest toe daarmee. En dit was wonderlik. Die film is daar vrygestel. Ja. En, is Cannes so amazing soos wat dit lyk? Dit is so amazing. So magies, magical. Ja, nee, ja. Absoluut. As jy daar op die rooi tapijt. En as jy instap en jy word voorgestel aan 2,500 mense. Wat jou film vir die eerste keer gaan kyk. En jy kyk het self vir die eerste keer. Dit is nogal skrikwekkend. Maar jy voel soos 'n Springbok rugby speler as jy daar opstap. So dit is baie lekker. Jy het best acteur gewen by die Zurich fees vir dit. Dat is reg, ja. En in Suid-Afrika, Fiesta daar. Ja. Ag, weet jy, Dion, kyk hier, ek wil nog so aan jou lippe hang, maar ek los jou in die bekwame hande van Davie. Hulle gaan oor dikkies en dikkies gesels. Dikkies en dikkies. Dankie en ek dink dankie vir die ligwyser en wegwyser wat jy is om te vir ons almal wat nog kom te wys hoe bestuur mense hierdie ding van veelsidigheid en dan ook die vryskutbedryf wat soos ek sê sy eie uitdagings het. Dankie vir alles wat jy en dat jy elke keer wêreldklas werk doen. Baie dankie, ek waardeer dit. Het is lekker om met jou te gesels. Ja. Nou is het oor na Leon met ons sake fokus vandag. CSN is wêreldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, lewenstylverwante siektes en anti-veroudering. Herlaai jou besigheid met Pollen Finance. Besigheidslenings binne ure. Pollen Finance. Hier vir die dapperes. Dis tyd vir die sakefokus van vandag. Kyk ons na groot nywerhede wat meestal in die mynbedryf werk. Van hulle was ook deel van die Electra Mining konferensie verlede jaar. En eerste aan die beurt is Engineering Africa en dan ook Specialized Exhibitions. En daarna gesels Dawie met die mense van daar. Ontbytsake recently visited the Engineering Africa Golf Day. They focus on creating a network publication for the decision makers in businesses across Africa's engineering industry. They inform, educate and create business and networking opportunities for all companies interested in expanding their business across South Africa and beyond. This engineering-specific magazine functions as an independent voice for the engineering industry. They also highlight the work of well-known engineering professionals and keep readers up to date on the latest issues and technology. Engineering Africa and Supply Network Africa is a family-owned business, and we provide platforms for our customers in the engineering as well in the supply chain sector, where they can publish and market their businesses. The Engineering Africa magazine is published every 2 months, and its value lies in the independent analysis of meaningful information about the market to people who understand the industry. As an advertiser in Engineering Africa, you have the privilege of having your business showcased in the most trusted and respected publication in the engineering industry. There is no better way to communicate your message than through such a valued and accurate source of information. Engineering Africa. The magazine distinguishes itself from others by offering readers added value in the form of timely, thoughtful, and useful content. Visit them at eng-africa.co.za to subscribe.
Ek gesels met Gary Corran, en hy is die bestuurende direkteur, en Charlene Heffer is die portfolio direkteur van Specialized Exhibitions, die afdeling van Montgomery Group. Is ek reg? Dis. Ja, goeiemôre, baie welkom. Môre, baie dankie. Gary, ons het verlede jaar het ons met jou gesels. Ek dink in September het met jou gesels. En toe het julle nou hierdie Electra Mining geleentheid het julle nou gehou en dit was blykbaar 'n baie groot sukses gewees. Hoekom is dit so groot sukses gewees en wat was van die hoogtepunte gewees? Nee, Dawie, dit was 'n groot sukses. Daar was oor die 30,000 mense wat deur die deure gekom het. Dit was die eerste keer in 4 jaar wat ons die skou aangebied het. Ja. En ons aanstellers was baie tevrede met die skou. Goeie kontak gemaak en hulle het besigheid by die skou gedoen. So almal was baie tevrede. En ek was ook by die skou gewees, dis nie te loop. Ek het daar rondgeloop en dit is nogal 'n baie indrukwekkende ding moet ek sê. So die uitstallers daar en die besoekers daar so, wat se terugvoer kry jy by hulle? Hulle was baie gelukkig en ons het onlangs Electra Mining se 50ste herdenking gevier en ek moet sê van ons uitstallers is al by ons vir die laaste 50 jaar. So ek moet sê dit spreek 50 jaar. Dit spreek boekdele. En ons het voor die skou sy deure toe maak op die 9de September het ons al klaar 50% van ons uitstallers geboek vir 2024. Ja, ek sien julle 50% van die uitstallers alreeds. So ernstig moet julle iets doen. Dan moet een of ander iets wees wat baie aantreklik is vir die uitstallers. Ons is eintlik Dawie is baie trots daarop. Ons 70% nou uitverkoop. Die skou is mos volgende jaar doen ons dit weer. En ek dink die mense was baie bly om by mekaar weer te kom na die COVID gedoente. Ja. En hulle het besigheid gedoen. Daar was baie nuwe produkte, tegnologie op skou. En mense was baie opgewonde om weer by mekaar te kom. Vertel my van die goeder van hulle kan uitsien hierdie jaar. Charlene, jy kan miskien bietjie beter. Dit is altyd al die nuwe produkte wat hulle onthul, dink ek wat die hoogtepunt is vir almal wat kom. Daar is soveel nuwe produkte, soveel goed om te sien. Dis nie elke dag wat jy so groot masjien kan sien werk nie. Ja. Dit is wat Electra Mining spesiaal maak. Ons gaan daar bou en ons wil graag 'n bietjie van die jonger mense ook nooi, 'n bietjie vir ons te kom kuier. Ons sien daar's min van hulle wat in daai ingenieursveld inkom, so ons wil hulle bietjie betrek en seker maak hulle kry ook blootstelling. Wat is hierdie Kite-uitstalling. Was dit nou nog gekry, maar wat is dit? Kite staan vir die KwaZulu-Natal Industriële en Tegnologiese Expo en hy vind plaas van die 18de tot die 20ste Julie in Durban self en dit is nou die kans vir die mense daar in Durban om bietjie te kom kyk wat se produkte daar is. Ek bedoel daar's soveel nywerhede daar van voertuigvervaardiging tot by die suikerlandbou, die hawens, dan kom almal daar bymekaar en hulle kan bietjie sien wat is op die mark. So as ou nou wil uitstal daar, hoe afvind jy meer uit en hoe gaan mense werk? Hoe werk dit? Hulle kan ons enige tyd skakel, ons telefoon. Ons het 'n webwerf www.specialized.com. Hulle kan bietjie daar gaan loer. Ons doen ander skoue ook in die verpakkingsveld en die sekuriteitsveld. Ja. Hulle kan bietjie daar gaan loer. So as mense nou praat nou van die Electra Mining Africa, dit is nou waaroor hierdie skou gaan. Is dit oor elektriese goed en is dit oor myngoeders? Dit is alles bymekaar. Al daai industrieë onder een dak, alles bymekaar en dis deel van hoekom dit so suksesvol is want almal kan bymekaar kom elke 2 jaar en ons kan bymekaar kom en gesels oor tegnologie, nuwe produkte en alles sien. En dit kan ek jou sê baie indrukwekkend en dis wonderlik interessant om daar rond te loop. Ja, en die ontbytsake span was ook daar. Julle het ons self gesien en dit was baie opgewonde. Want ons is tegnologies gevorder, kan ek julle sê. Gary Corran, bestuurende direkteur en Charlene Heffer, portfolio direkteur van Specialized Exhibitions. Dankie dat julle vanoggend by ons het raak gemaak en ek sien julle weer daar. Dankie, waardeer. Ons kyk nou nog nywerhede, onder andere Eco Perdurable. Jo, ek moet dit mooi uitspreek, Perdurable. En daarna gesels ek met die direkteur van daar. Cape Cookies bakkel sedert 1992 en bied smaaklike kwaliteit produkte van Suid-Afrika teen waarde vir geldpryse. Hulle sjokoladeprodukte bevat byvoorbeeld almal 'n minimum van 25% sjokolade. Hulle is al vir 12 jaar FSSC 22000 gekwalifiseer en was die eerste bakkery wat in Suid-Afrika gesertifiseer is. Taf Noord, 'n Switserse maatskappy, audit hulle jaarliks om uitvoervoedselveiligheidsstandaarde in die bakkery te verseker. Cape Cookies, waar gehalte, smaak en voedselveiligheid hulle doelwitte is. Customers across various industries, especially mining, count on Kennametal South Africa's innovation to help them build the world around us. Kennametal's global team of nearly 9,000 people are at the forefront of solving the biggest challenges a mine faces in more than 60 countries around the world. Through the skill and innovation of their people,
They deliver industry-leading tools and technologies that solve customer challenges and enable exceptional performance. They are committed to finding ways of reducing your mining cost per ton. Their tools and wear-resistant solutions enable customers to run longer, drill faster, and mine with greater precision and efficiency. They aren't setting the performance standard, they're resetting it even higher. By continuously transforming themselves, their products, and solutions, they are helping customers to transform everyday life. Kenna Metals South Africa, working with the values of safety, respect, integrity, and accountability. SLA Water Solutions specialiseer in waterpompe en waterpompstelsels. Van boorgatpompe, drukpompe, besproeiing, waterrugsteunstelsels, ontwateringstelsels en baie meer. Ons sal altyd die probleem oplos na die beste van ons vermoë toe. Ons sal nooit vir ons kliënte verkeerde advies gee nie en ons is trots op die kwaliteit van ons installasies. SLA Water Solutions, buikdiens met alles insluitend verkope, installaties en herstelwerk. EcoPerDurable is 'n aanlyn winkel wat spesialiseer in sonkragprodukte, windturbines en hidroliese turbines. Hier kan kliënte die beste kry om van die netwerk af te kom. Al wat jy moet hê is son, wind of 'n rivier. Jy kry net die beste diens met veilige aanlyn aankope en al die installasies word net deur goedgekeurde en geakkrediteerde maatskappye gedoen. Nou kan jy op een plek of son of wind of hidrokragsisteme aankoop. Ideaal vir boere wat sommer van al drie wil gebruik maak. Ek het Perdurable spesialiseer in wind, water en sonenergie, 'n goedkoper alternatiewe groen krag. Die mense in Suid-Afrika verdien eerste vlak produkte teen bekostigbare pryse. Nie derde vlak produkte teen eerste vlak pryse nie. EcoPerDurable, maklike aanlyn verkope en installasie reëlings van alle soorte hernubare krag. En die man sit hier by my in die ateljee, Shawal Lombard, hy is direkteur van EcoPerDurable. Baie welkom, goeiemôre, baie welkom hiersom. Ag, baie dankie Dawie. Ons praat nou van hierdie drie elemente of die drie goeders wat is die drie goeders wat julle doen? Wel, dit is 'n sonpaneel, dit is waterturbines en dit is windkrag, jou wind turbines. So dis daai drie goeders waarmee mense nou ja. Goeders kan nou. Hoekom het julle nou besluit op die drie goeders om dit alles saam te doen? Vir die plase en die jy weet vir die boere. Ja. Kom ons stel dit so. Waar hy sy pivots gebruik om sy landerye nat te maak, kan hy hierdie masjiene opkoppel en alternatiewe krag ontwikkel deur daai. So dis 'n sonkrag, wat jy kan opwek en windkrag wat jy kan op, maar ook is dit riviere wat jy kan stroompie. Riviere of as hy 'n waterpyp het, kan ons krag omset van die water gebruik. O my goodness gracious. Nou het julle 'n webwerf waar ek nou meer inligting kan gaan kry en wat veilig is waar ek goed kan bestel en 'n bietjie meer inligting kry? Ja, nee, dit is jy kry hom op www.ecoperdurable.co.za. Julle het ook genoem in die insetsel wat jy nou hier sê het dat julle het geakkrediteerde spanne wat hierdie werk vir julle doen. Ja. So vertel my van hierdie het werk hulle saam met julle? Ja, nee, hulle is 'n afsonderlike besigheid. Mm-hmm. So wat hulle doen is as die mense kom ons sê hulle order nou op my online shop. Mm. En die kliënt soek nou 'n geakkrediteerde persoon. Het ons die mense wat klaar die training en al daai goeders gedoen het om die produk te kan installeer. Mm. So ons gebruik baie ander geakkrediteerde companies met groen kaarte. Mm. Op die ding. So ons het nie hoe kan 'n mens sê almal is deel van die proses. Ja. Almal deel van die proses ja. En geakkrediteer. So wat is julle planne vorentoe? Wat sien jy? Wat is jou vooruitsigte vir EcoPerDurable? Dis moeilik. Oh, well. Dawie, om so te sê, ons wil vir die mense al die elemente van energie kan vrystel. Ons wil nie net sonpanele doen nie. Ons wil al die elemente kan gebruik om krag op te wek. So die plaaslike en even commercial, myne, residential. Al die mense kan baat uit die energie wat hulle eintlik verloor het. Waar hulle water kon gebruik, kon hulle energie. So
En waar daar wind was en nie son was nie, het hy sy alternatief daarop. So, jy kan die mense van die grid afhaal. Ja. En ek dink dit is waar die alternatiewe krag baie goed doen. Gee hulle ander dienste wat hulle ook aan hulle kliënte lewer? Ons kan vir ons gee aftekeer. Ja. Dit is baie wat ander besighede nie doen nie. Hulle gaan installeer en dan is hulle weg. So die kliënt is, jy weet, hulle is welkom om ons enige tyd te bel. Ons is 24/7 available. As hy 'n probleem het, kan hy ons kontak. Ons sal vir hom uitsorteer. En dan gee jy nou vir hom advies oor wat is advies, die beste is dit nou water wat hy moet gebruik, wind of wat ook al. Nee, ons gee hom al die advies wat hy nodig het. Hoor, Shawal Lombard is die direkteur van Echo Perdurable. Dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het en is nou ons praat nou ek praat gereeld met mense wat veral sonkrag doen, maar min mense wat wind en veral ook water opwekker doen. So dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Ag nee, dankie daarin, Dawie. En is altyd lekker om te sien hoe entrepreneurs in ons land eenvoudige planne maak en uitspring om dienste wat die staat veronderstel is om te verskaf hoe hulle dit verskaf. Hierna terug na nog 'n kollega en sy naam is Leon. Sit jou besigheid in 'n hoë rad met Pollen Finance. Kry 'n besigheidslening binne ure. Pollen Finance, hier vir die dapperes. Baie dankie aan almal wat aan die sake fokus deelgeneem het en sterkte met al julle bedrywighede. Onthou as jy ook op ontbyt sake, 'n sake fokus wil raak gesien word, kontak een van ons projekbestuurders. Al hulle besonderhede is op ons webwerf. Hierna gesels Dawie met Dion Lots. CSN is wêreldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, lewenstylverwante siektes en anti-veroudering. Ontbytsake se gaste word met trots gevlieg deur Fly Safair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede, sowel as Mauritius. Fly Safair vir die liefde van vlieg. Dion Lots, my eer om met jou te gesels. Dawie Rood, altyd 'n plesier om jou. Dit is die plesier is alles myne. Lei, hoe jy, kom ons begin by die begin. Groot word en ouer huis, kom jy uit 'n drama huis uit en my ouens? Nee, maar my ma en pa het altyd gesing of mooi gesing, my ma het gitaar gespeel. Ek kom uit die Kaap uit, gebore in Kaapenaar. Suidelike voorstede groot geword. Ma het 'n eie haarsalon gehad, haarkapster, so ek hoef nooit hare gesny het nie, maar nie nou meer nodig is nie. En my pa was 'n verversingsbestuurder op die spoorweë en toe later by die parlement. So ek het 'n paar baie lekker maaltye gehad. Maar hoe het jy dan nou, kan jy jou eerste werk in die vermaaklikheidsbedryf, kan jy dit onthou? Of jou eerste hoe jy... Wel, nadat ek drama studeer en toe het ek in die hotelbedryf ingegaan. En vir 13 jaar en so jy glad nie in die drama bedryf ingeweef nie dadelik nie nie dadelik nie eers in 2001 my eerste film was Proteus wat ons geskiet het ek het dit nog in die Kaap geskiet maar ek het altyd radiowerk gedoen baie radiodrama gespeel selfs toe ek nog gewerk het in die hotelbedryf my personeel het nooit geweet nie dan ek was die enigste ou met 'n das in die ateljee jy weet dan hardloop ek gou in doen 'n radiodrama en dan hardloop ek weer terug hotel toe so ja dit was maar altyd deel van my lewe gewees op skool baie drama gedoen I Stedford gedoen al die tipe dinge sang ek was in die Drakensberg seunskoor so ja sang was maar deel van my lewe en optree was deel daarvan so in 2001 het ek besluit ek wil teruggaan in die bedryf ek het altyd vir myself gesê Davie ek wil nooit eendag oud wees en sê ek wens ek het so let's do it you can always go back maar ek wou nie eers met die een voet in die hotelbedryf staan en die ander in die vermaaklikheidsbedryf nie so I just went for it. Maar ek wil net hoor hierdie hotelbedryf storie. So wat het jy gedoen? Het jy hotelle bestuur? En oopgemaak. Ek het 5-ster hotelle oopgemaak. Van ontwikkelingsfase reg deur tot oopmaak van die hotel en dan het ek aanbeweeg na volgende hotelle toe. Ek het 5 hotelle so oopgemaak. En in daai tyd het jy klomp tussen die radiowerk. Wel, ja, as ek nog by ek het was vir 8 jaar by die Sellers Houenort. So ek kon toe nog bietjie wegglip en so aan. En ek het in The Game gespeel daai tyd, dit was 'n televisiereeks. En ek het vir 3 dae was ek op 'n konferensie. Jy weet, ek moes vir hulle jok, want niemand het geweet waar ek is nie. Ek was net op 'n konferensie. Toe gaan speel ek in The Game. So ja, en toe besluit ek eintlik, dat jy kan nie dit altyd doen nie. Jy kan nie jou passie en jou liefde uitleef. Maar die hotelbedryf is eintlik maar 'n verhoog. Is eintlik maar 'n show business. Is show business. Daar baie groot verskil tussen nie. Nee, glad nie. Ek het altyd vir my personeel gesê, weet jy, die spyskaart in 'n restaurant is jou teks. Jou kostuum is jou uniform en jou performing.
Onthou net, hoe beter jy perform, hoe groter is jou tip. So go for it. So het was eintlik maar 'n vermaaklikheidsbedryf binne-in die hotelbedryf. Ja, maar jy het nou 'n klomp verskeidenheid van goeders die doen nou stemgoeders, radio gewerk doen jy en televisie en film, rolprent. Baie rolprent. Het jy voorkeur? Theater is wonderlik en dit is seker maar altyd die basis, maar dit betaal nie. My voorkeur is film. Ek hou van film. Vir my is film, omdat die kamera is naby, hy kan jou gevoel in jou oë lees. Deur jou oë lees jy tot binnen in jou siel. En die gehoor kan saamleef en regtig waar, jy hoef niks te sê nie. En net jou gevoel deur jou oë weergee, kan mense sien hoe jy voel. En dis vir my wonderlik. Ek hou van kleinspeel. Jy sê nou, jy is nie net besig met toneelspel nie. Jy is ook besig om werkelijk waar die emosie te ervaar. Ja, absoluut. Nee, man. Absoluut, nee. Dis nie van 'n traanstokkie opsit nie. As jy moet huil, dan moet het van binnen af kom. Dis ook, as ek 'n teks hoek kry, dan moet die teks tot my spreek. As 'n teks tot my spreek, weet ek, ek wil hierdie rol speel. Maar as het werkelijk 'n emotionele toneel is, dan gaan alle kom diep en die trane loop. Jy het my nou so emotioneel. Ek moet. Jy moet nou 'n traanpunt. Ons moet net so van 'n gebreek. Nou terug. Vlieg met die lugredery wat die nasie by mekaar bring. Vriende, familie en kollegas. Met meer vlugte, meer gereeld na al die groot stede in Suid-Afrika en selfs Mauritius. Fly Safair vir die liefde van vlieg. Ontbytsake projekbestuurder Raymond Legrandsie is besig met 'n sakefokus langs die suidkus van KwaZulu-Natal, van Amanzimtoti tot in Maagheid en omliggende dorpe. Sy skakel vir Raymond en neem deel. Dit word uitgesaai op 10 Junie. Ja, laat ek nou weer beheer oor my emosies en dan kan ons voortgaan. Maar as jy nou moet kwaad word, byvoorbeeld, dan word jy kwaad. Kyk, is technisch en alles, maar ja, dit hang af van jou inleef in dit in. Vooral in 'n film, jy... Ek sê altyd, mense kan sien as jy nie eerlik is nie. As jou performance nie eerlik is nie, dan gaan mense dit kan sien. En hulle kan dit lees. Ons moet nie die gehoor onderskat nie. Sê my, wat het jy familie gesê, toe jy hulle sê, luister, jy sê, ek gaan nou my regte werk los. Ja, wel, dis dalk hoekom ek nie meer getrou is nie. Maar ja, nee, ek het 'n wonderlike vrou gehad, Tilla, en sy is 'n goeie ma vir die kinders. Liam en Nikki, maar ja, dit was maar moeilik. Dit is 'n moeilike bedryf. Ek reis baie, ek is meer hierbo in Johannesburg as in die Kaap, en oral die land deur, maar ja, dit is opofferings. Maar ja, ek dink mense gun my dit. Jy weet, Tilla het nou vir my 'n baie mooi ding gesê, om te sê, jy volg nou jou passie, en jy's gelukkig, en ek is gelukkig dat jy gelukkig is. So, dit beteken vir my baie. Van al die rol, wat sê mens? Rolle? Rolboekskrywers. Draaiboekskrywers. Draaiboek. Ja. Draaidrolboek, verstaan, weet ja, ek. Ja, ja. Well, het jy een gunsteling? PG Du Plessis bijvoorbeeld, Koos Roots? Ek het saam met hulle altyd gewerk, om het saam met PG Du Plessis te werk. Die manier wat Paul Eilers, Paul C. Venter as een skrywer, ek mooi weer in warm met Paul C. Venter geskryf. Koos Roots het geskryf, Vaanse Trein, ons kyk na Vaanse Stasie, ons kyk na die Gerrie Kutsie film. Ek dink ek het jou daarin gesien. Vaanse Trein, ja. Ek het die dokter gespeel, wat homself so inspuit met insulien. En PG Du Plessis. PG het 'n manier gehad om te skryf op 'n manier wat jy, jou werkwoord is op 'n ander plek. Sy, want jy praat van taal en taalgebruik. Dit is net uniek en hoe mooi hy skryf en As jy dit leer moeilik. Ek onthou Frank Opperman het my altyd gebel en sê, Dion, ek kry nie die woorde in my kop nie. En dan sê ek, Frank, leer maar net. Want dit is 'n moeilike manier van skryf. Maar skrywers soos dit, soos PG, soos Koos Roots, soos Paul C. Venter, ja, dit is 'n kuns om goeie tekst te skryf. As jy as akteur nou so 'n ding opvoer, en jy, is daar 'n verantwoordelikheid op jou om dit op te voer op die manier soos wat die skrywer dit in aanvanklike gedagte gehad het? Nie noodwendig die manier nie, maar ek het respect vir 'n skrywer en ek sal sy teks leer soos wat hy dit gegee het. As daar veranderinge is, gaan ek dit met hom bespreek of met die regisseur en sê, maar ek voel dit gaan werk of dit gaan werk. Baie keer is dit interpretasie wat jy weergee van wat die skrywer, want die skrywer het 'n seker prentjie, dis soos, jy wat 'n boek lees, ja. en daarna maak hulle 'n film van die boek, jy het 'n ander idee in die boek gesien, as wat op film is, correct, ja. Die selfde seker in die skrywer se kop, hy het 'n ander idee, en jy as akteur, as kunstenaar, kom en geer het op 'n ander lewe, interpretasie interpretaties, en baie keer is die film beter as die boek, of
die boek wat jy in jou kop gesien het beter vir jou as die film. Maar ja, ek dink jy het vryheid daartoe, maar respek vir die teks is belangrik. Ek wil nou weer terugkom na hierdie gevoelstorieetjie wat jy nou van vertel het, wat vir my nou eintlik 'n nuwe ding is, laat jy werklik waar die emosie ervaar. Maar hoe jy daarvan om die goodie of die baddie te wees Ik weet, Lea en Nikki het altijd my gevra, Dad, why do you always play the bad guy? Want ek speel altijd die slechte ouwens. En jy krijg hierdie rolle wat jy altijd die pedofiel is, of jy weet, jy rand mense aan en jy skiet mense dood en jy is 'n moordenaar, soos in die Bijl. Maar ja, ek dink die lijn tussen goed en kwaad is baie naby aan mekaar. So vir my om oor te gaan oor die grens is makkelijk, maar jy moet jouself weer daar uitbring. Want omdat ek my nogal inleef in rolle in, moet ek myself daar kan uitkry. En dit is vir my belangrik. Ja, soos in skoonheid was dit vir my, nadat daai rape scene, toe ek daar wegry, was dit nogal vir my skokkend om te weet, my karakter het niks gevoel nie. En dit het my nogal bang gemaak. Want toe besef ek, ek moet uit my karakter uitklim as ek van Stella vry. En dit is gevaarlik. So ek kan verstaan dat mense bietjie dit nie makkelijk kan ontsla raak van 'n karakter nie, maar ek het myself geleer en gedwing om uit te klim. Ek kan jou nou vertel van iemand wat absoluut in haar karakter is en in haar karakter bly. Ja. En dit is Corlie, sy mag goed die kos slaan. Lekker. First Choice se Velvet Desserts is te kry in 4 geure. Eet dit net so, klits dit tot 'n mousse of vries dit vir roomys. Dit bly heerlik. Kyk jy julle. Ek het nou probeer om die kinkel in hierdie bobotie te sit, maar die bobotie het die kinkel in my gesit. Nou gaan ek my naam Toffie maak hier op TV, want ek het nie kleverende sproei in hierdie pannetjies nie. So ja, ek as chef maak ook foute. Lag ek so lekker myself, sorry, hierdie kamera het my onkant gevang. Nou, hulle is gaar en goudbruin gebak, soos jy kan sien. En ek kan nie sê hulle tel maklik uit nie, want hulle is warm. Julle, ek lag nou so. Al wat jy dan gaan doen, is jy gaan hulle van die pannetjie in die bord pak en dan, sorry, ek lag nou so, net vir 'n ekstra lekkerte en die tomatie en die varssierigheid gaan lekker hierdie bobotie komplementeer en al wat jy dan doen is jy gebruik 'n heel mooi rooi tomatie, jy sny hom op in wiggies en dan reepies rooi eie het ek bygesit met sout, peper en 'n bietjie olyfolie en dan het ek dit net so in die bakkie gemeng. En dit gaan ek aan die kant van die bord sit en dit gaan heerlik en vars 'n eenvoudige slaai wees. So ek gaan nou vir julle wys as dit daar sit dat ek dit wel uit die pannetjie uitgekry het. Maar gaan speel jy asseblief by die huis 'n bietjie met hierdie bobotie op 'n anderste manier en onthou asseblief jou nie kleewerende sprei en koek om in die pannetjie te sit want daai eier gaan so 'n bietjie onder toe en dan sit hy vas. Maar dan geniet jy dit saam met hierdie bekroonde Viognier wyn van Laurens Fort en as jy in die omgewing van die Somerset Wes is, besoek sommer hulle proelokaal. Nou is dit eers terug na Dawie en Dion. Die bekroonde Laurens Fort Viognier Limited Release is 'n aromatiese wyn wat heerlik smaak saam met oesters, curries of tradisionele Suid-Afrikaanse geregte soos biryani of bobotie. Kyk, ek het daar nog iets so gesien. Hi Corlie. Hi, weet jy. Karakter. Was jy al in so'n situasie gewees? Op 'n stel, absoluut, waar jy net wil belag en waar jy dinge doen. Nee, ons was al stout. Met Van se Trein, byvoorbeeld die toneelstuk, het ek een keer ook, daar was 'n melkterf wat mevrou Dominee so moes eet en dan toe het ek sout opgesit. En dan moet hulle so proe en sê, dis lekker. En dadelik het hulle vir my so gekyk. Ja, so mens bak maar poetse, jy weet, maar ek het nog nie die ervaring gehad van goed wat vas sit in die pannie. Weet jy, is wat Corrie nou gedoen? Ja. Jy weet jy, dis 'n professionele span. Dis 'n professionele, mens sou so dink. Ons sou so dink dat sy behoorlik voorberei is. Absoluut. Jy weet, en kyk nou hierdie tipe wat gebeur. Maar wat ou moet maar die uitdagings van die waarde hierdie drif probeer trek. Maar sulke goed gebeur baie op stel of op in 'n verhoogstuk, jy weet, waar jy kom en eweskielik is dit wat jy daar moes optel nie meer daar nie. Of die persoon met wie jy moes praat is nie meer daar nie. Dan moet jy improviseer. So, ja, die snaakse goed gebeur. Ek bedoel, Paul Eilers het al vir my vele stories vertel van dinge wat verkeerd geloop het op 'n verhoog. Maar ek het byvoorbeeld, my dogtertjie Nicola, sy was nog klein, sy is nou al 25, ook drama geswat. Maar toe het sy eendag vir my gesê ook,
ons ek het gaan make-up koop vir my vir 'n karakter te speel as die keiser in Bartu Smit se die keiser. En sy ons staan daar en sy klomp vrouens wat daar rond staan om hierdie toonbank en sy sê dad I found you an eyeliner en die vrouens se gesig. Hulle vat hulle seentjies vas en hulle beweeg stadig weg, jy weet en ek sien dit en ek sê Nicola ek het groen eyeshadow ook nodig. En ja, dit is 'n wonderlike storie. Maar ja, so sulke goed gebeur behind the scenes of the scenes en oral, maar op die verhoog gebeur baie keer snaakse goed wat die gehoor nooit van weet. So as jy ontspan hou jy dan van jy myself 'n bietjie op te maak bevoor. Ek het nog die groen make-up iewers ja. Wat doen jy ontspanning. Nee, ek ry fiets. Ek hoor jy ry ook fiets. Ek ry fiets. Ek het nou al 10 Augustus gery op Cape Town Cycle Tours. My broer sou sy 21ste. Maar jy's 'n roadie, né? Ek is 'n roadie. Ja, ek het 'n bergfiets ook, maar ons bergfiets ons kyk so 'n bietjie af op die roadies. Ja, op die roadies. Ja, ek hou van die dun wielietjie en die spoed. Maar ja, so ek doen dit, ek stap baie. En ja, ek en my broers gaan altyd op 'n staptog, jy weet die visrivier of die otter en sulke goed. So ons en ek moet myself fiks hou vir die bedryf. Dis 'n uitdaging. Nee, is dit 'n uitdaging? Jy moet fiks bly, want fiks hou fiks kop en ek dink ja, uit die aard van die saak wil ek nog my eie stand soek doen, jy weet daai tipe ding. Wat doen jy jou? Ek probeer so ver as moontlik. Spring en val jy. Jy val jou so ek het nodig van 'n windpomp moes afval en daai tipe goed. So ja, mes doen maar die dinge self. Ja, ons moet ook ons eie standsie nie altyd doen. ons moet self kodiese kos eet, jy weet. Ja. Ons het nie dubbels wat dit gebruik nie. Wel, daar's gelukkig wyn om daarmee saam te gaan. Nee, ja, kos is baie lekker. Ek spog is voor. En die kinders, jy het nou genoem van die kinders. Ja, Liam is in Duitsland. Ek gaan nou September oor soontoe. Ons gaan 'n bietjie gelukkig wêreldbeker rugby toe. Ons gaan 'n bietjie kyk na die Springbokke in Ierland. So hy studeer ingenieurswese of elektriese. Hy is nou gekwalifiseer as elektriesien. En Nicola drama geswat by Rhodes en sy's terug in die Kaap. Nie nog nie voltyds in die bedryf nie, maar ja, die twee hou my aan die gang. Wat is die toekomsplanne? Wat se groot goeters lê vir jou om te draai? Wel, In Number Number kom nou uit in Junie maand. Dis 'n film op Netflix en die opvolg is reeds in die pipeline vir Desember, Januarie, Februarie. So ek gaan vir 12 weke daar aanskiet. Maar ja, ek wil graag meer internasionale werk doen, maar ek wil ook regie doen. Ons gaan ook 'n film oor Gerry Coetzee doen, die bokser. Koos Roets regie. Ek is nie Gerry nie, ek speel sy pa. So ja, wat hom afgerig het. En so ons kyk na verskeidenheid van filmprojekte wat in die pipeline is. As jy nou Suid-Afrika se filmbedryf en ons akteurs of die vermaaklikheidsbedryf vergelyk met internasionale ouens wat jy nou kan, hoe vergelyk ons? Is op dieselfde standaard as daar? Indien nie beter nie. Ek het al saam met 'n hele paar van hulle gewerk. Samuel L. Jackson, Lawrence Fishburne, Jennifer Hudson. Ja, en ons hoef nie vir 'n sekonde terug te staan nie. Dis 'n bedryf. Ek dink as Hollywood het hierdie mense gemaak. Mm. Ons bedryf sorg nie vir ons in daai om ons te maak nie, of mense daar buite te plaas nie. Die plaaslike mark is maar klein. Maar ons hoef glad nie terug te staan vir dit nie. En ons doen baie internasionale werk hier. Ek doen baie Amerikaanse aksent, ek doen baie Britse goeters. So ons hoef nie terug te staan daarvoor nie. En ons het die akteurs wat gekwalifiseer is, akteurs wat op standaard is. Ons het akteurs, skrywers, ons crew is van die beste in die wêreld. Regisseurs, Oliver Hermanus doen nou wonderlike werk oor see. Ek dink nie ons hoef vir 'n sekonde terug te staan. Ja, en ek weet, geld is die probleem. Ja, ons het daar's nie geld om films te maak en produksies te maak nie, ja. Ja, wel maar ek weet die buitelanders kom baie keer hierna om te konflik maak. Hulle kom skiet hier, ja. Want dis uit die aard van die saak goed, maar hulle gebruik ons ook in hulle films. Luister, ek het heerlik gekuier saam met jou. Altyd 'n plesier. Ons gaan nou kyk hoe gaan dit met Connie se kos. Ja, ek het seker dit sou goed gaan. Dankie dat jy ons het raai gemaak het heerlik. Jy weet, jy kan maar dit kos gaan lekker smaak. Ek sien hierso jy is 'n paar foutjies. Ja, ek weet nie. Ja, ek was nou in die hotelbedryf, so ek so hoe sê? Nee, die voorstelling is pragtig. Ek sou lapservette verkies het. Die begroting laat dit nie toe nie. Groot, dit lyk wonderlik, dit lyk lekker. Maar ek sê een ding sê wat kwaliteit is op hierdie stel is hierdie wyn wat ons drink vandag en ons stuur vir jou weg met 'n lieflike geskenkboks. Baie dankie Dion dat jy draai kom maak by ons. Nee, baie dankie dat julle my onthaal het. Nee, dis 'n voorreg. Ons doen dit enige tyd weer. Jammer hoe jy hawe glas het. Ja, maar ons sal hom volgende keer vol maak. Die ding is Dion, dit lyk mos in elk geval gescrambled daar onder in die maag, so. Absoluut. Ja, dit lyk pragtig. Dit smaak fantasties, so.
Ja. My net bietjie vasgeplak in die bord, maar ek weet nie. Sien, hulle het uiteindelik, maar ek moes worstel. Dis die eier wat afgesak het. O ja, hier is die eier se skuld. Dis altyd die eier se skuld julle. Iemand moet blameer word. Ja, hoor, dankie vir julle gasvryheid en dat julle my onthaal het. Baie geniet. Dit is ons voorreg. Dankie vir jou welwillendheid en goedgunstigheid om met ons te gesels. Volgende week het ons nog 'n vermaaklikheidster. Dit is Nicholas Lou wat ons gas is. Hy het sopas 'n enkel slit bekend gestel en ons sakefokus is in die Noord-Kaapse distrik van De Aar. Rock daai lyfie, né? Chotsie. Pro baie lekker, dankie. Dis wat ek ook gesê. Nou nie perfek nie. Hoor jy, ek het nog 'n lap by jou, hoor. Hoor jy, dit was die beste deel van die program. Kykie, Filo Deeg is nie iemand om sonder handskoene aan te pak, hoor. Veral as hy vas sit in die bak. Luister, die lewe het my geleer. As jy nie vir jouself kan lag nie, waaroor gaan dit dan? Presies. Tot sien julle volgende week.